Een van die skrifgeleerdes het hulle hoor neer en het nader gestaan. Toe hy sien dat Jesus hulle 'n goeie antwoord gegee het, vra hy vir hom: "Wat is die heel grootste gebod?" Jesus antwoord hom: "Die eerste is: Luister Israel, die Here ons God is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou krag. Die tweede is: jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie." "Pragtig, meneer," sê die skrifgeleerde vir hom. "Dit is waar wat u gesê het. Die Here is die enigste God en daar is geen ander God as hy nie. En om hom lief te hê met jou hele hart en met jou hele denke en met al jou krag en om jou naaste lief te hê soos jouself is van meer belang as al die brandoffers en ander diereoffers." Toe Jesus hom so verstandig oor praat, sê hy vir hom: "Jy is nie ver van die koninkryk van God af nie." Niemand het dit toe meer gewaag om hom 'n vraag te stel nie. Geliefdes, ons lees tot sover vanuit die woord van die Here. Het u vandag opgelet na die 10 gebooie? Kan u die 10 gebooie so op u vingers stel? Wat kom eerste, wat kom laaste? Wat is die begin van die tweede hand? Wat is die laaste van die eerste hand? Indien u sukkel, dit is op die bord, wel net in Hebreëus. Hierdie 10 gebooie is geskryf deur die hand van God. As ons terug sou blaai tot in Eksodus, dan sien ons dat Moses teen die berg opgaan en dat God self skryf op die 2 kliptafels. Hartseer genoeg lees ons dat toe Moses van die berg afkom, is die volk onder besig om reeds 'n afgod te dien, en Moses het so kwaad geword, uit hierdie 2 kliptafels waarop God self geskryf het, stikkend gegooi. Die gebreekte wet, die gebreekte verhouding. En toe moes Moses, nadat die volk gestraf is, weer teen die berg opklim. Hierdie keer moes hy self skryf. Maar die 10 gebooie kom van God af. Kom ons werk dit weer deel. Nommer 1. Daar is net een God. Nommer 2. Ons mag net voor daardie een en enigste Here buig. Ons mag net God alleen dien. Nie 'n regering nie, nie 'n land nie, nie eens 'n eggenoot, of die kinders of die kleinkinders nie. Nie tegnologie nie, net die Here alleen. 3. Eer die naam van die Here. Heilig God se naam. Die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees moet geheilig, gerespekteer word. Ons is nie veronderstel om God se naam sommer maar net te gebruik nie. Veral nie as 'n vloekwoord nie. Die 4de sê daar is 6 dae waarop ons moet werk. Dan moet ons rus. Heilig die Sabbatdag. Heilig die dag wat die Here ingestel het. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde geskep en God self het die voorbeeld gestel dat ons moet rus op die 7de dag. En vandag nog steeds rus ons 'n dag van die week. Die opstandingsdag, ons rus op die Sondag. My pa het altyd gesê, eer jou vader en jou moeder. My ma was linksklap, my pa was regsklap. So kon hom nooit vergeet nie. Die 5de gebod is eer jou vader en jou moeder. Jy mag nie moord pleeg nie. Die 6de. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Egbreek op 'n eggenoot,
die vertrouensverhouding wat verbreek word, maar ook egbreek in die verhouding met God. Moenie egbreek nie. Agste, jy mag nie steel nie. Vandag se tyd word dit soveel verder, dat selfs gedagtes, idees, patentreg, ons mag nie steel nie. Jy mag nie lieg of vals getuienis lewer nie, die 9de. Dan die 10de, jy mag nie begeer nie. Daardie hande wat sê, ek wil hê, ek wil hê, ek wil hê, ek mag nie begeer nie. My hande ophef in dankbaarheid tot God en sê, dankie vir dit wat hy my gee. Ek moet ook terug kan gee. Dit is die 10 gebooie, dit is hoe ons dit vind in die woord van God. Nie net op een plek nie, maar op 2 plekke in die Ou Testament. Eksodus 20, Deuteronomium 5. 10 gebooie. Hierdie 10 gebooie kon die volk nie nakom nie. Hulle kon dit nie uitvoer nie. Maar hulle kon probeer. En vandag nog steeds kan ons na die 10 gebooie kyk en sê, maar ek probeer. Maar ek kry dit nie reg nie. Deur die jare het daar ook 'n verkeerde verstaan ontwikkel en gevorm van die 10 gebooie. Die eerste verkeerde verstaan is dat hierdie 10 gebooie is 'n plank. Baie van u het nog so 'n plank in die huis gehad, klaar gepraat. Ek praat nie weer nie, moeg gesukkel. Baie van ons onthou nog daai plank en die rooi wat daai plank kon agterlaat. 10 gebooie is nie 'n plank nie. Die 10 gebooie is nie 'n plank in God se hand om ons mee te tugtig en te straf en te vervreem. 10 gebooie is daar om ons te bewaar, om ons veilig te hou. Vandag se tyd kry 'n mens so 'n armbandjie van die ouer af na die kind toe, dat die kind nie te ver moet wegraak nie. 10 gebooie kan nader aan daardie armband gesien word. 10 gebooie is 'n veiligheidshek wat die Here sluit nadat ons veilig binne is, om ons te bewaar van gevaar. Dawid sê so mooi, dit is 'n staf. God se staf, 'n herder sou 'n staf gebruik het om 'n skaap nader te bring. Nie om hom mee te slaan nie. So bring die Here ons nader aan hom, nader in verhouding met hom, met die 10 gebooie. Tweede, verkeerdelike opname, is die 10 gebooie is verdeelbaar. Sou jy kyk op die bord, dan sien jy dat hierdie kruik, hierdie oliekruik is so mooi elkeen in 'n blokkie. Van nommer 1 tot nommer 10, elkeen gedeel. So ek kan staan by nommer 1 en sê, ek het geen ander gode nie. Ek dien die Here alleen. Ek kan by nommer 3 stil staan en sê, die naam van die Here is vir my heilig. En ek respekteer dit. Maar dit is moeilik daar nommer 9, jy mag nie vals getuig nie. Wat het die biltong gekos? Nee, nie te duur nie. Vals getuienis. Gebeur elke week. Andrea moenie hoor nie. Maar as die kinders vra vir 'n stukkie biltong, hoe moet 'n mens nee sê, maar hoe moet jy dit in die begroting inwerk? Ek kan dalk self sê, watter een van hierdie 10 moeiliker is om na te kom. En dit is die probleem wat ingekom het met die 10 gebooie. 10 gebooie hou verband. Wanneer ons een van hierdie gebooie laat val, is ons skuldig aan al 10. Want Moses het die wet van God ontvang, nie die wette. Eksodus, Deuteronomium, die wet.
Soos daardie kruik heel is met die wet. As ek een van die wette laat val, het ek almal laat val. As ek een deel van die 10 gebooie, as ek een vinger laat val het, dan is geval. Jakobus in die Nuwe Testament sê dit die mooiste, as ons skuldig is aan een, is ons skuldig aan almal. So ek kan nie afmerk en sê, hier het ek nie, as daar 'n regmerkie is by een, is daar 'n regmerkie by almal. Nie die kosbare inhoud, die inhoud in daardie kruik gaan verlore, as ons een van die wette laat val. Die pot aan skerwe. Daarom moet ons die vraag vra, wie, waar en wat? Om hierdie 10 gebooie nader te verstaan, beter te verstaan, kyk ons na wie, waar en wat. Exodus, Deuteronomium, wie het die 10 gebooie gegee? Nie 'n regering nie, nie 'n onderwyser of 'n skoolhoof nie, nie Moses nie. God gee die 10 gebooie, God gee sy wet. Moses was maar net die verteenwoordiger. Moses was die een wat die 10 gebooie teen die berg moes afdra. Moses moes vir die volk gaan sê, hier is die wet van God. Hier is wat God vir ons wil hê. So wanneer ons praat oor eienaarskap, plagiaat, hierdie is God se wet. Daarom staan dit vas tot in alle ewigheid. Jesus het nie gekom om die 10 gebooie, die wet van God, tot niet te maak nie. Inteendeel sê die Here Jesus self, hy het gekom om dit te vervul, om uitvoering daartoe te bring. Wanneer ons die opsomming van die wet lees, maak dit nie die 10 gebooie tot niet nie. Dit wys vir ons, hoe kan ons dit uitleef? Waar is verskriklik interessant, want waar moet ons reeds gaan kry by hoofstuk 19 van Exodus, wanneer daar staan 3 maande later, 3 maande nadat die Israeliete uit Egipte uitgetrek het, 3 maande nadat hulle bevry is van Egipte, kom hulle by die berg van Horeb. Anders die berg van Sinai. Die berg waarop die Here vir Moses geroep het en vir hom gesê, die teken is dat julle my by hierdie berg sal aanbid. Baie belangrike berg. So waar? In die woestyn. Die Here gee nie die wet voor die 10 plaae nie. Die Here het eers die 10 plaae gegee. Die Here het eers sy volk uit Egipte uitgelei. Die Here het eers sy volk bevry en aan hulle bewys dat hy is God. Hy het die Rooi See oopgekloof, die volk kon deurtrek, die weermag van Egipte is vernietig en nou is die volk vry. Nou gee die Here aan hulle die 10 gebooie, die wet van God. Die wet is gegee in die woestyn op pad na die beloofde land, op pad na die belofte, op pad na 'n eie identiteit. Want die volk is 3 maande uit Egipte uit. Hulle is nog nie werklik in hulle gedagtes vry nie. Na jare en jare, geslagte en geslagte van slawe wees, is hulle nou vry. 3 maande is baie vars in die geheue. Hulle moet loskom van die gedagte van slawe wees. Hulle moet loskom van die Egiptiese gode, die Egiptiese gebruike, en hier moet hulle in die woestyn hulle identiteit kry in God. Wat behels die wet? Ons het dit reeds genoem.
Die wet is gegee om die volk van God te beskerm. Die wet is gegee om ons vandag nog steeds te beskerm. Het u voertuig gesluit? Is u huis gesluit? Is die alarm aangeskakel en elke venster toegemaak? Hoekom? Want wat as iemand die gebod verontagsaam van jy mag nie steel nie? Wat behels die wet? Liefde van God. En dan baie jare, jy kan gaan uitwerk hoeveel 1000 jaar nadat hierdie wet gegee is, stap daar 'n man in Jerusalem in met die naam van Jesus. Hierdie man is die Christus. Hy is God wat gebore is. Hy is die seun van God. Hy is die Messias. Ons lees van die wet soos wat Jesus dit opsom in Matteus 22 vers 34 tot 40, Markus 12 vers 28 tot 34 en Lukas 10 vers 25 tot 28. En daarom vra ons weer die vraag: wie, wat en waar? Want Jesus gee die opsomming van die wet reg by die tempel. Vorige hoofstuk maak dit duidelik dat Jesus die intog in Jerusalem in beleef het, die volk wat hulle klere uittrek en op die pad gooi, die donkie wat die Here indra, die palmtakke wat gegooi word, Palmsondag, en nou is die Here by die tempel. En hulle probeer hom vastrek. Want hierdie skrifgeleerde wat na Jesus toe kom, kom nie om te leer nie, hy kom om vas te trek. Die tyd waarin Jesus geleef het, was 'n tyd van eer en skaamte. En elke man het so op 'n blokkie gestaan. Want as jy jou buurman kon uitvang, dan verhoog jou eie eer en sy eer daal. En so was daar 'n rangorde, en tot in 'n mate het ons dit vandag nog steeds. Hierdie waar staan ek? Vir wie moet ek luister en wie moet vir my luister? En hierdie skrifgeleerde, 'n geleerde, kom by die Here en hy vra vir hom: kan ek vir jou 'n vraag vra? En as Jesus die vraag reg sou kon antwoord, verhoog sy status. En Jesus kan dalk verkeerd antwoord en dan verlaag sy status. Daarom kom hierdie man om te bewys dat die skrifgeleerdes weet meer as Jesus. En daarom vra hy vir hom: wat is die grootste gebod? Hy verwys nie na die 10 gebooie nie. Hy verwys na meer as 600 wette. Want die volk het hierdie 10 gebooie, hierdie wet van God gevat, en hulle het dit ontwikkel, en hulle het dit uitgebrei. En wanneer Jesus gebore word, is daar reeds meer as 600 reëls en regulasies en gebruike en wette. En almal beklei konstant. Almal argumenteer met mekaar, wat is die groter gebooie en wat is die kleiner gebooie? Wat is meer belangrik en wat is minder belangrik? Daarom kom hierdie man. En hy vra vir die Here: wat is die grootste gebod? Want as Jesus sê, die 3de gebod, dan gaan daar mense wees wat vir hom kwaad is. En wat is die kleinste gebod? Dan is daar mense wat kwaad gaan wees. Wat 'n rangorde? Want almal se rangorde verskil. Aan wie vra hierdie man die vraag? Hy sou dit graag wou vra aan Moses. Hierdie skrifgeleerde, wetgeleerde, sou so graag by die een wou vra wat die wet ontvang het op die berg. Dit sou sy grootste droom wees om vir 10 minute in 'n vertrek te kon sit saam met Moses. Maar hy vra die vraag aan Jesus, God self. God wat die wet gegee het,
God wat gebore is om die volle uitvoering van die wet te bring. Hierdie man besef dit nog nie. Waar? In die tempel. Die volk het die belofte beleef, hulle is gelei deur die woestyn, hulle het die beloofde land ingeneem, die tempel is selfs al gebou, en hier is Jesus in die tempel, besig om te leer. En hierdie man vra, sonder om te weet, sonder om te dink waarvandaan hulle gekom het, tot waar hulle nou is, en dat dit nie net die beloofde land is nie, maar dat dit die beloofde Messias is, in die beloofde land. Waar? In die teenwoordigheid van God. En wat? Wat is die grootste gebod? Moenie fokus op die hele wet nie, gee net die belangrikste. Die hele wet is te belangrik, te moeilik. Kies net een, die belangrikste van die belangrikste. En dan som Jesus die wet op. In 2 dele. Soos ons 2 voete. Absoluut, geheel en al deel. Die Here sê die volgende. Die eerste gebod, die belangrikste, is liefde vir die verhouding van God. En ons kan die hele wet so kategoriseer. Want as ons hierdie eerste 3 wette lees, dan gaan dit oor liefde vir God. Daar is net een God. As ek werklik lief is vir die Here, dan weet ek dit. Dan sal ek niks bo God in my lewe plaas nie. As ek lief is vir die Here, dan dien ek hom. My liefde bring my daartoe, om stilte tyd te hou, om kerk toe te gaan, om op te staan en spontane loflied vir die Here te sing. Want ek dien die een waarvoor ek lief is. En ons sal tog nie iemand waarvoor ons lief is, se naam gebruik as 'n vloekwoord nie. Ons respekteer die naam van daardie persone waarvoor ons lief is. Die tweede gebod wat hiermee gelyk staan, onlosmakend, is 5 tot 10. Eer jou vader en jou moeder. As jy lief is vir die mense rondom jou, moet jy lief wees vir jou vader en jou moeder. Jy mag nie moord pleeg nie. Liefde lei tot lewe, nie tot moord nie. Ons sal nie die persoon waarvoor ons lief is, kwaad aandoen nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Leef daardie liefde uit. Jy mag nie steel nie. Ons sal tog nie iets steel van iemand waarvoor ons lief is nie. Inteendeel sal ons hulle help soek as hulle iets verloor het. Ek sal nie lieg vir iemand waarvoor ek lief is nie. En ek sal tog ook nie iets begeer van iemand waarvoor ek lief is nie. So wees lief vir God en wees lief vir jou naaste, soos jouself. En ons leef in 'n tyd en in 'n wêreld waarin naaste liefde soos vir jouself baie moeilik is. Want is ons werklik nog lief vir onsself? Leef ons liefde uit teenoor onsself? En die vraag moet gevra word. En die antwoord moet asseblief wees ja. Kleer onsself. Netiese klere. Versorg onsself. Die eenvoudige goedjies. 'n lekker bad, 'n langer stort, reukwater, skoon naels, 'n skoon gewete.
Want wanneer ons vir ons naaste lief is soos vir onsself, saam met die liefde vir God, dan leef ons die hele wet uit. So Jesus kies nie en sê nommer 1 of nommer 3 of nommer 6 nie. Jesus sê die hele wet is die belangrikste. En die uitvoering van die wet is liefde. Die interessante, Jesus is nie die eerste persoon om dit so te sê nie. Hy gebruik 2 Ou Testamentiese teksverse om vir hierdie man die antwoord te gee. 2 gedeeltes in die Ou Testament wat hierdie skrif en wetgeleerdes sou geken het. Deuteronomium 6 vers 5. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en siel en met al jou krag. Jy al ooit Deuteronomium 6 vers 5 so gelees? Dit is die antwoord van die Here. Levitikus 19 vers 18. Jy mag nie wraak neem of 'n grief koester teenoor jou volksgenoot nie. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ek is die Here. Hierdie skrifgeleerdes sou hierdie 2 gedeeltes geken het. En Jesus antwoord hom met dit wat hy geken het. En die Here leer ons dit om te sê moenie een op die bord kies nie. Moenie sê ek kan nie nommer soveel doen nie. Dis die gehele kruik. En as die kruik val op een hoek, is die hele kruik gebreek. Kyk liewers na die 10 gebooie deur om te sê liefde vir God, liefde vir my naaste, liefde vir myself. Liefde. Meer as 600 wette, bepalings, regulasies het die volk lam gelê. Jy mag nie dit doen nie, jy kan nie dit doen nie, jy behoort nie so op te tree nie, en naderhand weet niemand meer wat mag hulle doen. Die Here draai die prentjie om. Gaan leef liefde. Want enigiets wat ons gaan leef in liefde, is 'n regte lewe. Want as ons lief is vir God, gaan ons die eerste 3 uitvoer. Ons gaan dit reg doen. As ons lief is vir ons naaste, gaan ons 5 tot 10 uitvoer. Heilig die rusdag gaan oor weerskante en myself. Heilig die rusdag, kom na die Here toe. Heilig die rusdag, wees lief vir jouself en rus ook self. Moenie uitbrand nie. Moenie jouself vasloop nie. Moenie jou gesondheid opoffer nie. Rus 'n bietjie. En wat doen ons so graag op 'n dag waarop ons 'n bietjie rus? Bel weer my ma. Bel weer my pa. Ek gaan drink weer 'n koffie saam met my vrou. Ek gaan spring saam met die kinders op die springmat. My naaste beleef die mooier deel van my. My naaste beleef my liefde. So wat is die grootste gebod? Liefde. En die skrifgeleerde kan nie anders as om te sê, pragtig. Pragtig, meester, meneer, u het goed geantwoord. U het waarlik reg geantwoord. Want hy kom tot inkeer. Hy kom tot die besef, ek mis liefde. Hy het nie in liefde na die Here Jesus toe gekom nie. Hy het in eie aansien gekom. Nou staan hy daar en hy besef, hy het nie die wet nie. En hy gaan weg met iets om aan te dink. Geliefdes, laat ons ook vandag weggaan met iets om oor te dink. Die 10 gebooie in die agtergrond. Die kruis
wat in die middel van hierdie 10 gebooie staan, want ons kan dit nie ten volle uitvoer nie. Ons sal altyd ergens skuldig wees aan iets. Maar God gee sy liefde. God gee sy lewe. God kom bewys sy absolute liefde deur om te sterf aan die kruis. Sodat die wet van God nie 'n plank is nie, maar 'n lewenslyn. Sodat ons mag beleef en besef, liefde is die grootste gebod. En God self leef dit uit. Amen. Kom ons bid saam.